Ons het gedink, omdat ons 3 saam in hierdie boek gewerk het, ons 4 eintlik het saam in hierdie boek gewerk. Dit kom altyd daarop neer dat ek is die een wat die vrae vra saam met Hanlie, maar nou in hierdie geval is arme Hanlie nou die een wat die antwoorde moes nou verskaf. So sy het gekom met haar stories en ons gesit in ons kombuis hier op Stellenbosch, die 3 van ons, en dan lees ons die stories en dan gesels ons oor wat het ons gelees, hoe pas dit in kategorieë en so. So ons gaan vandag nog steeds so behou. Ek gaan die vrae vra en dan sal ons so saam gesels, net om vir julle die formaat te gee. So Hanlie, kom ons begin by jou. Ons begin by die eenvoudige vraag en dit is, hoe het dit dan nou gebeur dat hierdie boek op die rakke gekom het en dat dit gegaan oor spesifiek trauma en hoop? Ek dink nie mense kan in Suid-Afrika bly sonder dat trauma en hoop, veral as jy joernalist is, deel word van jou pakket van onderhoude nie. En die laaste tyd het ek vreeslik baie sulke stories gedoen. En die stories is stories wat mense raak. En as hulle harte oopmaak vir jou, so bijvoorbeeld met Christa Stein, wat ek onderhoud gehad het, ek dink dit was 2 weke na sy gehoor het, sy borskanker en is versprei en is terminaal, het sy my toegelaat in haar ruimte. En dan word 'n storie gaan verder as dit. Dis verder as die woorde wat jy neersit daai Sondag in die koerant. Dit word verhaal, word vir haar afsluiting of 'n oopmaak. Ek onthou sy het my vertel, sy het die aand voor die onderhoud het sy nie geweet wat sy gaan sê nie. Want op daai stadium het haar familie nog nie geweet nie. En toe word dit haar manier van uitkom en sê, dis wat my gebeur het en dis wat ek daarmee maak. So in daai opsig is elkeen van hierdie stories in hierdie boek is iemand se verhaal, iemand wat nie gekies het wat met hom of haar gebeur nie, maar hoe daai persoon dit hanteer. En dis wat die boek van my, of eintlik hulle verhale vir my baie spesiaal maak. Elkeen van hulle het iets om te vertel, iets om die leser verder te vat. En dit is wat ek dink vir my belangrik is. Ja. Nou, jou stories is so sterk op hulle eie. Op watter enkele rede het jy besluit moet ek en Louis betrokke wees hierby? Die stories het temas, né? Dit is soos byvoorbeeld die eerste hoofstuk in die boek is eensaamheid. En dis eintlik nogal vreemd, dis heeltemal random, want die eerste onderhoud is Grace Baltney sinne en sy, dis eintlik Pieter wat my in daai storie ingekry het. Dit was weer, ek dink dit was 'n Woensdagoggend en ons het nie 'n storie gehad vir die week nie. En dan gewoonlik gaan mens in 'n paniekaanval in of ek. En dan bel ek jou en dan sê jy, man, wat van dit? En dan sê ek nie, as jy mal, dit kan nie werk nie, maar op die ou einde het ons te besluit, dit was in die parlementsopening gewees, ek dink 2014 se. Ja. En toe het ons gewonder, dit was net voor die parlementsopening, dit was 'n koue front in die Kaap. En ons het so gesit en dink, wat is die teenoorgestelde van die rooi tapijt wat nou uitgerol word, en die perde en die vliegtuie wat oorvlieg en Zuma wat nou reg maak vir die ding. En toe kom ons by 'n plakkerskamp uit. By 'n plakkerskamp daar naby die lughawe, Malawi plakkerskamp. En met 'n paar rondbellery het ons by Grace Baltney uitgekom en Grace Baltney is toe nou die presies die regte storie vir die week, maar ek onthou toe ek so ingery het saam met die fotograaf daar in die plakkershitte en toe gedink, waar kry ek vandag 'n storie? Wat doen ek vandag? Maar ek moet 'n storie kry want ons is heeltemal te naby aan deadline, ek beter iets uithaal nie. En toe kry ek hierdie fantastiese storie by hierdie vrou wat daar bly en amper die teenoorgestelde vertel. Terwyl dit gebeur in die staatsrede, of dit was, gebeur dit met haar. Sy het haar selfoon gaan laai by die bunny, soos sy dit noem, vir 'n paar rand, om te kan tyd kry om 'n bietjie op haar selfoon te wees. So seker tipe goed het gebeur, en toe kry ek 'n wonderlike storie. Sy bly daar saam met Susie Wong in die boek Katrina, dis 2 bokke, en dis haar lewe, dis waar sy eindig, dis waar sy al vir 8 jaar bly. En sy het, ek sal nooit vergeet nie, op haar kombuisrak, in haar plakkershit, was daar, ek dink omtrent 3 goed. Daar was daawetjie wortel, wat sy gebruik, as 'n kry. Daar was pink naalpolitoer, en daar was neutmuskaat. Dit was al wat in haar hele hit was. So, dis die verhaal. So, dis die een storie van eensaamheid wat vir my uitgestaan het, en die ander een is die houtkappers van Renendal. Wat ook so half per ongeluk gebeur het. Ek het die onderhoud van hulle gehoor op Shoreline, en die TV-reeks, en toe gaan ek en my boetie, ons het vakansie gehou by Nature's Valley, en toe ry ek en my boetie een middag sommer
en gaan soek die houtkappers, die laaste houtkappers in die Nuisnabos. Toe kry ons hulle. En toe is ook hierdie wonderlike verhaal van twee ouens wat geïsoleer bly daar. Hulle mag nie meer in die bos kom nie, hulle mag nie meer houtkap daar nie. En hulle is al vasgevang in 'n era. En toe kry ek daai storie. En op 'n snaakse manier is dit twee verhale van eensaamheid wat op die ou toe verder gevat is deur Louis. Ek wil graag nou by jou oor Louis. Hanlie het vir ons gekontak, sy het met jou gepraat en voor jy my toestemming gevra het jy sommer net ja gesê dat ons gaan definitief saam met haar werk. En wat het jou laat besluit dat dit is lekker om dat ons moet saam met haar werk? Kyk, Hanlie is my gunsteling joernalis om mee te begin. Baie dankie. En wat ons probeer doen op radio is om teorie en praktyk by mekaar te probeer uitbring. En daar's in my kop geen beter manier om dit te doen as deur middel van gevalle studies nie. Weet as mens nou op universiteit is, veral in die sielkunde, dan kry jy gevalle studies wat jy nou moet probeer verstaan. Is dit nou regtig hoe die dinge werk? En ek het gespring vir die geleentheid saam met Hanlie omdat haar rubrieke, soos dit in rapport verskyn, amper vir my is presies hoe dit is. Sy gee vir ons die ervaring van hoe dit is om alleen te wees of om angstig te wees met 'n diagnose van 'n terminale siekte. Omdat dit is regte mense wat deur dit gaan. Dis regte gaan. mense en dis regte ervaring. Ja. En dit is so geskryf dat mense dit kan ervaar. Nou Pieter, hier sit nou mense en hulle hoor nou ons drie werk saam en hulle weet Hanlie skryf stories. Kan jy net verduidelik presies hoe werk die boek? Die boek bestaan is 'n versameling van dit is basies gedoen het ons het kyk na Hanlie se onderhoude in die laaste 3, 4, 5 ja, min of meer laaste 5, 6 jaar. En begin onderhoude identifiseer wat thematische onderhoude. En dan uiteindelik was die proses baie makliker as dit redelijk maklik uitgewerk. Maklik, jy weet, dit is verbasend as jy terugkyk oor 'n periode, jy weet hoe sekere temas net dood eenvoudig uitspring. En dan sê dit natuurlik baie van die land waarin ons leef. As jy weet as daar temas oor trauma, temas oor verlies, temas oor mense wat betrokke was in erge misdade, temas oor mense wat ma en pa families verloor het in misdaad. Dit sê natuurlik ongelooflik baie van die land waarin ons bly. En om daarmee aan te sluit, is raak dit dan maklik om te sê, maar dis nie net individue wat hulp nodig het in die land nie, wat wonder wat besig is met hulle self te gebeur nie. Almal van ons kan assosieer met hele klomp van hierdie dinge wat hier gebeur. En almal van ons het iemand soos Louis in ons lewe nodig. Dis 'n gevaarlike een.